Dan spin jy weer. So ek het 'n boodskap gekry van Johanna af en sy sê, hoe werk daai skeppie storie, nee? Want sy het nou my video's gesien. So sê ek, jy betaal R150 'n skeppie en dan R80 vir Pudo en jy kan 5 items kry per skeppie of jy kry jou bonus e-boeke. Of jy kan die wiel spin en jy kry 7 geskenke en dan kan jy self jou geskenke kies. Toe sê sy, okay, nee, wag, sy gaan spin. So vra sy my bankbesonderhede. Okay, toe het sy nou haar wielietjie gespin en hier is wat sy gekies het. Daar is haar een, nou onthou, sy het R150 per skeppie gegister, né? So daar is haar eerste geskenkie. Kom ons kyk wat is haar tweede geskenk. 'n Make-up sakkie, lipglans, multikleurpen, dis nou of nooit kursus, grimeerborsels en nog, ja, daar is sy, nog 'n make-up sakkie. So, kom ons pak haar goedjies vir haar. Sy het 'n grimeerpalet bestel gekry. So lyk hy. So mooi. So mooi. Right, so ons gaan hom daar neersit vir haar. Hardloop terug. Wat is die volgende ding? Kom ons kyk gou wat is die volgende ding. Ons was grimeerpalet gewees en 'n make-up sakkie medium en 'n multikleur pen. Okay, kom ons gaan terug. Make-up sakkie medium. O, gats, amper trek die hele ding om my om. Ek ons vat so make-up sakkie vir haar. 'n Multikleur pen. So enetjie, so lyk hy. Daar sy, so dis daai twee. Wat is die volgende ding? Okay. Die nou van my kursus lyk vir haar stuur, grimeerborsels en 'n make-up sakkie rond. Okay. Grimeerborsels. Vir grimeerborseltjies gee en nog 'n make-up sakkie. So enetjie. Ek gaan nou gee sommer vir haar brilletjie ook, net omdat ons graag wil kan. En daar is haar stelletjie. Okay. En toe kies sy haar goedjies. Nou, hoe het sy dit reg gekry? Sy het die wiel gespin. Kom ek wys julle. So lyk dit as jy 'n wiel spin. Reg? Jy wag vir hom te kom. Alright, so daai is 'n mini low carb middagete resepteboekie. En dan as jy sê close, dan kan jy hom screen grab of as jy hom nie wil hê nie. En so kies jy jou geskenkie. So as jy nie wil kraletjies skep nie, dan kan jy die wiel spin. Dat hy, daar's 'n grimeersponsie. Ja, so werk dit julle en hy's gelaai met geskenke.